Ek kry môre alse mal familievriende almal wat so inskakel, dis heerlik om ook jou hier vanoggend so saam te kan hê en ook dat ons so saam tyd kan spandeer. Kom ons begin vanoggend deur gou saam te bid en dan kan ons ook na vandag so 'n stukkie kom kyk. Here, baie dankie vir die voorsag wat ons het. Dankie dat ons so groot geleentheid het om in U wêreld te kan wandel en dat ons kan kom om vandag net by U te kan begin hierdie dag. Dankie vir u liefde, dankie vir u genade en dankie dat ons kan kom intree vir elkeen wat siek is, elkeen wat al geraak is deur hierdie COVID-19. Here, kom bid ek en vra dat U hulle sal kom versterk en dat U ook met hierdie mense sal wees. U weet wat as U plan met hierdie virus en daarom kom bid ek Here en vra dat U ook U plan en U doel sal uitvoer en laat dit die regte resultaat sal uitlewer van mense wat kom kniel voor U aangesig en weer in u teenwoordigheid begin te wandel. Ons loof en prys u naam ook daarvoor. Amen. Nou vanoggend wil ek so 'n bietjie met jou gesels rondom die onderwerp om om eintlik maar iets te kan begeer. En ek wil graag die voorbeeld gebruik van Jakob. As jy vat, Jakob het het lief geraak vir Rachel en hy het toe met sy sy skoonpaa, haar pa kan onderhande en gesê hy sal 7 jaar lank werk om haar te kan kry. En hy het 7 jaar vir haar gewerk en toe na die troue toe kom hy agter dat dit is nie Rachel nie, dis die ouer suster Leah wat die pa vir hom toegegee het. Hy het toe baie kwaad teruggegaan en gesê hy het my ingedoen en sy pa sê vir hom as sy is die oudste en sy moet eers gaan. Dus hy okay, hy sal nog 7 jaar werk. So in totaal werk hy 14 jaar lank vir sy bruid, Rachel. Dit is eintlik skrikwekkend om te dink. Ons sien baie keer wil ons nie wag vir iets binne 'n week nie. Ons wil nie 'n maand wag nie. Ons wil nie altyd kan on, ons wil dit nou hê. Ek bedoel as jy begin shop en juk vir 'n nuwe kar, dan soek jy hom dadelik. As jy 'n 'n nuwe huis wil koop of wil intrek, dan wil jy ook dadelik ingaan. Jy wil nie wag nie. En dis eintlik 'n mensekwal, maar hier by by Jakob leer ons iets interessants. In en en Genesis 29:20 sê hulle so. So het Jakob dan 7 jaar gedien vir Ragel en hulle was in sy oë soos 'n paar dae omdat hy haar liefgehad het. Ek kan jy indink 7 jaar, in totaal eintlik 14 jaar, want 7 jaar om te kry die oudste sussie en toe moet hy 7 jaar weer werk. So 14 jaar gewerk vir Jerid Bruit van hom. En dit het vir hom gevoel soos 'n paar dae. Die realiteit is dat as ons iets graag wil bekom in die lewe, sit ons baie tyd in. Ons sal hard werk, ons sal baie moeite insit, ons sal baie energie insit. Maar dink net wat jy kan bereik as jy die, vir jouself sê ek wil hard werk in my verhouding met God. Ek wil sterker uitkom, ek wil dieper die uitkom. Dink dit wat jy kan bereik as jy soos John Maxwell sê eintlik as jy ure 'n dag aan iets sal spandeer binne 5 jaar is jy 'n meester in daai gebied. Nou dink net as jy kan gaan en jy kan 'n ure dag spandeer aan jou verhouding met God. Wat sal jy bereik in 7 jaar in daai verhouding? Jakob was bereid om 14 jaar vas te byt en te werk vir sy vrou wie hy liefgehad het. Is jy bereid om so te werk vir iets wat jy liefhet? Sy hybri het om so hard te werk vir iemand wat jy liefhet. Ek dink ons besef nie altyd die waarde van liefde en die waarde van werk nie. Mag die Here jou vandag baie ryk seën en mag jy hard werk vir dit wat jy liefoor lief is. Hy mag die Here groot dinge nog vir jou kom doen in hierdie tyd en in jou verhouding met hom. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan besef net hoe groot en magtig u is. Hy, Dankie dat ons net kan weet hoe belangrik dit is om te werk. Dankie dat ons ook kan sê ek sal werk vir iets wat ek wil bereik want al moet ek soos Jakob 14 jaar, 7 jaar vir die een werk en besef maar ek's ingedoen en weer 7 jaar werk. Totaal van 14 jaar gaan werk omdat hy lief is vir hierdie vrou. Here ons sal baie keer moed op gee as ons 'n week hard moet werk en hier man het 14 jaar hard gewerk en dit het vir hom gevoel soos 'n paar dae. Ek bid en vra Here dat U ons sal help om ook 'n gesindheid sal inneem om te sê ek doen dit vir Jesus en dat ons hart sal werk maakie saak wat die omstandighede is nie Ons loof en ons prys U naam op daaroor amen Mag die Here jou baie ryklik seën vandag en mag jy geseënd wees in alles wat jy vandag doen Lekker dag tot sins